Vermoere in die atelier is dan nou los aan een van die meest inspirerende acteurs, denk ik, wat daar is in Suid-Afrika. Die bekende binnenlandse acteur, niet binnenlandse nie, maar hij is ook binnenlandse acteur. Maar een binnenlanders acteur, Erik Holm is vanmorgen hier bij ons. Ons gesels bykie oor toneelspeel, ons gesels oor stemwerk, ons gesels oor liefde, ons gesels oor handewerk en ons gesels oor net die lewe werk oor die algemeen. Goeiemorgen, Erik. Goeiemorgen julle en verskriklik baie dankie dat ek saam met julle kan kom kuier so vroeg op 'n oggend. Dis ons voorreg, dis ons voorreg. Dankie dat jy al die pad hiernatoe gepiekel het. Absoluut plesier. Kom ons begin gesels oor eerstens, hoe gaan dit met jou? Hoe voel jy? Goed. Hoe lyk dit met jou? Hoe gaan die dinge? Dit gaan eintlik verbasend goed. En ek sê verbasend want ek het op hierdie stadium so 'n klein bietjie van 'n jy weet as dit te goed gaan dan moet dit op 'n stadium weer sleg gaan. Mens gaan mos deur so 'n siklus van dit. So op hierdie stadium is ek nogal bo. Ek voel die wêreld is my oester. En ek kan enigiets doen. Ons sal sien of dit nog deur die week so gaan, maar dit sal 'n paar weke. Ek doen goed vir 'n paar weke. So lekker wil toe. Jy sien dat die wêreld is op en af, op en af. Jy het nou ding gedoen op Bronkhorstspruit na die dag, die ander dag, ten bate van Jana. You're not alone. Ek het nie besef dis waarvoor dit staan. Ek het gedog Jana is 'n in elk geval. Dit is vir You're Not Alone. En dis 'n NPO wat verskriklik baie mense help. En ons het muziek gaan maak. Ek het op 'n stadium lank terug het ek 'n karakter opgemaak met die naam van Celio Leipold, natuurlik geskoei op Celio Leipold. Soos 'n Celio. Ja, dit was my hele ding. Ek was 'n Celio gewees en dit was 'n geval. Dit was lank terug. En ons het muziek gemaak vir wat op daai stadium die SA Rock Digest het gesê, dit is 'n klomp skreeuende kinderangs. Het hulle dit genoem? Wow. Dit was nie baie positief nie. Ja. Maar so ons het toe in my 40s nog 'n skreeuende kinderangs gaan herdoen en dit was regtig baie lekker geweest. Ja, musiek maak is een van die vele malgoeters wat my stokperdjies is waarmee ek myself besig hou. So ja. En die ding is, dis ten bate van 'n ander organisasie wat mense help wat voel hulle soms alleen. Wat mense help wat hulp nodig het, wat net geselskap nodig het en bystand nodig het. En dit is wat ek like. Dinge kan so maklik op en af gaan soos jy sê. Maar dit gaan oor staan ons by mekaar en gaan jy uit jou gemaksone uit om by my ander mense te wees. Daai is nogal amazing. Dis al hele ding van ek doen nie die praatjie ook genaamd trauma tot triomf en in dit is een van die belangrikste goeders daarin is hierdie idee wat ons het van ek sal help solank dit op my terme is. En baie keer doen jy jouself eintlik nogal in want jy dink dis wat jy weet jy dink okay cool ek sal soveel geld gee, ek sal soveel my tyd gee, ek sal soveel moeite doen. En partykeer kan jy eintlik wegkom met en ek bedoel dit nou nie lelik maar met minder as jy net sou aanvaar dat partykeer vat dit iets anders van jou. Dit vat nie noodwendig geld nie. Jy weet 5 minute betrokkenheid. Ja, so en daai is vreemd wat mense dink goed ek sal dit doen solank dit net nie te veel van my vat nie. Ja. En dit maak sin want jy wil jouself, jy weet, dis 'n rowwe wêreld, jy wil jouself skans. Jy wil tinsmeer. Maar partykeer vat dit is dit nogal vreemde draaie wat jy eintlik dan agterkom, jy weet, dit is eintlik makliker om op 'n ander manier te help as wat jy gedog het. So daai Jana is byvoorbeeld dit, net om vir iemand 5 sekondes te gee. Help partykeer meer as R500. Mense wil dit nie altyd so aanvaar nie, maar dit is partykeer die waarheid. Dit en ek dink partykeer dink ons kan nie 'n verskil maak nie. Wie is ek wat 'n verskil kan maak? Dit iemand anders kan daai verskil maak en tog, jy weet, daar's soveel maniere wat ons elkeen eintlik 'n verskil kan maak. Inderdaad, ja. Definitief. Jy is besig. Stemkunsnaar, musiek in 'n CP en as jy CP alleen is, weet ek nie hoe kry jy tyd vir enigiets anders nie. Kunswerk, hoe balanseer jy alles? Ek doen nie. Ek is baie sleg daarmee. Ek is iemand het nou die dag ook vir my gesê, jy post net altyd sulke happy foto's. Hoekom laat jy ons nie weet hoe sleg dit met jou gaan nie op Facebook? Dis ek sê ja, ek dink ek moet dit seker doen. Dit lyk asof dit alles dis een van daai mooi van buite af lyk dit blink. Helfte van die balle val op die grond. Sien ek het my mond ook nodig om die goeters vas te hou mee. Ek is regtig ek dink een van daai mense wat net eenvoudig oor entoesiasties raak en dan nie kan ophou nie. So ek begin met 'n ding en dan sê ek soos wag, dit kan lei tot dit en dit kan lei tot dit. En dan op een of ander manier begin ek 15 projekte en maak 5 van hulle klaar. Maar dan is 5 van hulle klaar. En as ek nie begin het ja, dis so ek geniet regtig wat ek doen. Ek dink dit is regtig soos die Engelse sê key.
Jy moet dit geniet. Jy moet vreugde hê wat jy doen. Dan kan jy regtig werk tot 3 uur in die oggend, want jy geniet dit. En dit is vir jou lekker. Maar die goed is ook so uiteenlopend, so ek dink dit vul verskillende goed in my lewe aan. En ek het 'n ongelooflike meisiekind, hoop om op een of ander stadium te sê, trou met my, trou met my. Maar ek het gesê, trou met my. Ons nou praat. Vertel ons bietjie die dame in jou lewe. Jog, jong. Sy is regtig, sy is soos 'n klein veetjie met ongelooflik baie spiere. Ek weet nie of ek die regte prentjie van haar. Wel ja, sy is 'n veetjie met spiere. Sy het spiere nodig om my rond te hassel en ek dink sy het my meer in die afgelope 5 jaar laat doen as wat ek nog voor dit in my lewe gedoen het. Sy het eenvoudig net deure vir my oopgemaak en gesê, "Hoekom probeer jy nie dit nie? Hoekom probeer jy nie?" En eweskielik is al hierdie goed wat ek ook nie gedink het ek sou kon doen nie. Wat ek nie noodwendig meer briljant is nie, maar wat eweskielik vir jou lekker is. So ons het groot geword. Ek praat nou van ons generasie in ons vroeë 40s, laat 30s miskien vir jou. Jen, ja, laat 30s. Nog nie eens nie. In jou laat 20s, ek jammer, ja. ons is groot geword met hierdie ding van as jy goed is met iets, moet jy geld maak uit, ja? Dit is wat jy doen. So alles word 'n side hustle. En om dit bietjie te keer en regtig net goed te geniet, sodat die verskil tussen 'n stokwerkie en tussen iets wat jy geniet om te doen, omdat jy geld maak uit en iets wat jy geniet net vir die geniet daarvan. Mm. En sy dink ek het dit nogal weer in my wakker gemaak om net bietjie die lewe te geniet. Te geniet. Ja. Daar is my mooi gesê, want ek dink ons raak so besig. Ons almal raak so besig met die lewe en dat eintlik die lewe verby jou gaan sonder dat jy leef. Want ons geniet nie meer nie, ons leef nie meer nie. Ons leef, maar ons leef nie meer nie. Ons werk myself dood. Ja, dit is presies. Jy werk jouself dood. Dit is die leuse, ja. En ek dink dit is mooi om dit te verander. En sy byvoorbeeld, sy inspireer my. So ek bedoel, dit baie mense, ek doen hierdie praatjies deur die land, en dan sê mense ook vir my, jy weet, dit is verskriklik inspirerend, en jy is inspirerend, en inspirasie dit. En alhoewel het regtig ongelooflike, dit is ongelooflike voorreg, om net deur jou bestaan vir mense inspirasie te kan wees. Soos dat julle hier sit, kyk mense na julle en hulle is so half like, daai mense inspireer my. En julle hoef niks te doen behalwe te bestaan om dit te doen nie. En dit is nogal ongelooflik, want dit hoef ook nie altyd iets te wees wat jy beplan nie. Jou inspirasie is partykeer totaal en al onbeplan. En vir my is dit ook regtig so. Ek wil net aangaan met my lewe en vir een of ander rede, vir die rede dat ek in 'n rolstoel sit, inspireer dit mense. Hy speel Konrad Bester. Hy spot my altyd en ons het so groot liefde vir mekaar en regtig ongelooflike vriendskap opgebou oor die jare. Hy het oorgevat by my toe ek my nek gebreek het in Villa se kind en toe het hy by Binneland begin werk en ek het daar begin werk, so ons paadjies het so saam gegaan. Hy sê, jy weet Erik, die nice ding van jou is mense kan van buite af sien wat fout met jou. Wat ek dink is spesiaal. Dit is typies Aikie. Ja. Maar ek dink dit is natuurlik 'n sport, maar die idee dat jy omdat ek in 'n rolstoel is, amper my pyn is sigbaar as jy dit so wil stel. Ja. En my hele storie wat ek probeer vir mense verduidelik is dat jy weet die pyn wat nie sigbaar is nie is oor die algemeen erger. Jy weet jy breek makliker been liewers as hart. Ja. Hart vat langer om reg te word. Maar vir een of ander rede in 'n rolstoel sê mense dit kan ek sien as iets wat vir my tasbaar moeilik is en daarom is dit vir my inspirerend. Maar dit is net my lewe. So ek gaan aan met my lewe en daardeur is mense geïnspireer en dit maak vir my my bestaan om in die oggend net op te staan en sê is dit die moeite werd. Ja. Dit maak dit vir my nogal maklik dink ek op 'n manier. En sy weer eens, sy maak daai vir my weer die moeite werd. So ek inspireer mense, maar sy maak dit vir my dat ek mense kan inspireer. Lekker mooi. Dis lekker dat mense 'n bron van inspirasie het, ja. Dis baie lekker. Maar nou praat jy hierse, jy gaan net aan met jou lewe. My ou, jy gaan nie net aan met jou lewe nie. Jy kap dit flou. Dis 95 octane. Jy is die hele tyd vol spoed, oop ketel. Ek bedoel, vertel ons eers 'n bietjie van die draaiwerk. Jy maak die heel mooiste goed. Ek weet nie of julle my hande kan sien nie, nê. Hierdie arme handjies van my, nê. Ek kry hulle so verskriklik jammer. So ek het begin houtdraaiwerk doen. Ja. Nou dit is nie slim as iemand wat nie baie fyn motoriese beheer het 'n sterk stuk metaal in 'n spinnende stuk hout. Dis 'n bietjie van 'n risiko. Ja. Maar ek het met ongelooflike mense gepartner deur die jare al en dan het hulle vir my dit moet ek daai tool byvoorbeeld wat ek daar gebruik is 'n baie spesiale bytel wat op 'n baie spesifieke manier gebruik word
om sodat ek met minimale handgebruik hom kan gebruik. En dan die masjien, die hele punt is, dit is weer eens 'n vreemde toelaat van sake, nee, toedrag van sake, dankie, ja. Toedrag van sake, wat uitgekom het by die feit dat ek besluit het, wel kom ek probeer dit weer, want ek het handwerk gehaat toe ek klein was. My grootste straf is as ek in die bed lê en computer games speel en my pa sê, "Erik, kom help my in die werk," want ek sê, "Ah, einde van my lewe, hoekom moet ek?" En nou is dit my saligheid om dit te kan doen. Want dit is iets wat ek voel ek het ontdek en herontdek en wat ek nou beter mee is as voor ek my nek gebreek. En dis nogal belangrik, want jy word so half van, jy kan dit weer doen, maar dis nie dieselfde nie. Alles in jou lewe is so half like, ja, dit is so, maar nie, jy is nie noodwendig so goed tijd of so. Tijd verander alles op 'n manier. Maar hierdie, eweskielik, is goed wat ek nou kan doen, wat ek regtig voel, ek is beter mee as wat ek voor. So, dit is nogal vir my spesiaal van die handwerk. En dit is net, om iets te kan skep, en ja, ons het gepraat oor AI, wat jy weet, die wêreld oorneem, en wat is die, jy weet, wat is regtig die toekoms? Die kinders wat nou groot word, weet nie noodwendig wat se tipe werk hulle gaan doen. Dalk gaan hulle AI babysitters word, dalk word dit ding, verstaan, dalk word dit 'n job. Maar iets soos fisiese handewerk is iets wat ek dink regtig nog vir 'n rukkie, ten minste, veilig gaan wees. En dit is regtig, dit voel net goed. As jy so iets gemaak het, en jy kyk daarna, en jy sit dit voor jou, en jy sê, dit het ek met my hande gemaak, het was nie daar nie. En nou is daar iets mooi in die wêreld waar daar iets was waar daar 'n oop stukkie was, is daar nou iets mooi. En dit is my so spesiaal. So die handewerk deel is my dit. Dit gee vir my die gevoel dat ek iets maak in hierdie wêreld wat vir my die moeite werd is. En dan doen ek stemwerk wat vir my weer amper die teenoorgestelde is in die sin dat dit is vir my iets waar ek voel ek kan kompeteer. Stemopnames, ja. Ja, ek kan kompeteer, want ek kan nie fisies noodwendig kompeteer met akteurs. Ek kan nie, ek gaan nou nie 'n aksiester word nie. Ek is nie die volgende Jean-Claude nie, sover ek weet. Maar ek kan met stemwerk, is 'n oop veld waar ek kan kompeteer met akteurs in my liga. Ja, ja. En dit is my baie spesiaal ook. So jy vind maniere tussendeur die goed wat om jouself weer te oriënteer as mens. En ek dink dit is nogal vir my belangrik geweest deur die hele stap of journey van my, kan dit nie, in elk geval, om uit te kom by 'n plek waar ek myself weer kan identifiseer teenoor ander goed en kan in amper herskep as mens. Aan die begin is jy soos, dis wat 'n man is, dis wat 'n man kan doen, en dis wat ek gaan wees. En dan eweskielik gebeur iets met jou in jou lewe, en jy is soof, oe, nou kan ek nie noodwendig meer dit doen, ek kan nie noodwendig meer fisies my meisie beskerm nie. So hoe, waar is ek nou as man? Waar is jou waarde as mens? Ja. Precies, en dan vind jy deur al die goeders, vind jy weer jou pad tot op 'n punt waar ek nou weer regtig vir jou kan sê, ek voel soos 'n man. Maar anders as wat ek was toe ek 25 was, en jy weet, gereken het, dis testosteron en dis al. En in wese, dieper. En in wese, dieper. My familie sê ook vir my, sonder enige skaamte, dat hulle dink ek is 'n nicer mens, nadat ek my nek gebreek het. Maar ons dink jy is 'n briljante mens. Verskriklik dankie dat jy die moeite gedoen het om vanmôre hier by ons 'n draai te kom maak. Dis heerlik om jou te gesels. En inspirerend, waarlik. Ek weet, mense wil altyd daai label hê nie. Maar ek sal hom dra vir vandag vir jou, dankie. Dankie vir jou moeite. Thanks, man. Ja.